Ebenezer. Ebenezer, tot nou toe het God ons verseker dat hy by ons sal wees. Dit is seker die mees onseker sekerheid vas te hou, wyl ons aan lewensdraadjies probeer klou. Ek wonder net, waar is Ebenezer op Waze se web? Kan ons God dalk vind op Google Earth se fototeek? Is God ergens te kry om ons nog 'n dag te lei? Nou het ek God nodig om my emosioneel te verlig. Nou is my antwoorde weg en my lewe op soek na reg. Nou soek ek na myself in 'n sielsdiepe delf. Die moment vul my moed om God by Ebenezer te ontmoet. By Ebenezer is God wel. Kan ek van God hoop vertel? As ek net weet waar ek moet soek na God se ontmoetende verfdoek. Nou moet ek vorentoe gaan, pleit vir God se meegaan om my die regte weë te wys, my by hom te bring, tuis. Sal ek by Ebenezer kan stil staan, waar God sy arms om my slaan? Mag ek dan 'n woord of twee uitsê oor wat God nou wil hê? Verlossing is in bloed verseker, nie by Ebenezer, maar aan 'n vloekhout gesmoor. Daar het God ons roepkrete gehoor, al het hy sy eie stem daar onthoor. Hier het hy hoop gerig, soos lank terug by Ebenezer gekry, en ek is op Golgotha bevry.